Ek het ons van Gosa gepraat, ek het spesifiek met hulle gepraat oor die Super El Niño wat ons het, wat gaan gebeur. Super El Niño se gevaar is wêreldwyd, maar spesifiek in Suider-Afrika is dit landwyd wat daar erge droogtes gaan wees. Veral van November maand af. En dan ook die Wes-Kaap. Onder normale El Niño omstandighede is die Wes-Kaap uitgesluit uit die faktore uit, maar met 'n Super El Niño waar die seetemperature in die Stille Oseaan meer as 2 grade bo kan die normaal is, affekteer dit die hele land in terme van die reën wat val en dan ook die averse temperature en dan ook winde, het hulle vir my gevra. So ja, die seisoen wat kom is baie moeilik in terme van ons reën en is topografie daarvan, maar ons begin om ten minste die blink om die donker wolk is die goeie grondvlak wat ons het, die grondwater wat ons het, veral in die Vrystaat.